Nancy, good evening, guys. This is a special occasion this evening. JR's Corner, collaboration with Wisdom of Solomon. Guys, baie dankie man. Ik weet het was moeilijk geweest om voor ons bij elkaar te brengen. Al is ons op één plek. Ja. Ons is mannen met baie verantwoordelijkheden. Ja. Die type van ding. Lorenzo en Marshall, baie dankie voor vanavond man. Dankie Jair man. Dankie dat jullie Dankie voor jou bro. Dankie voor die bij elkaar komst. Ik weet ons het nogal baie die dingen gediscuss. Ja. Maar eerstens wil ik net jullie moet voor jezelf voorstellen man. En kijkers. No problem. Die mensen wat je willen kennen. No problem. So je kan begin misschien met jou Lorenzo. Als je fout hebt, goedenavond allemaal. Dankie Jair eerstens voor die gelegenheid en Marshall dat ik samen met jullie vanavond een beetje kon keier. Vanavond een beetje deel. Ik denk dat is bij belangrijk. Mijn naam is Lorenzo Sebastian. Ik is van Stellenbosch. Op het ogenblik woonachtig in Ida's Vallei. Maar ja, deze week is een kortelijks. Beautiful man. Goedenavond jullie. Jullie kennen elkaar van mij al. Maar anyways is Marcel van september. Net zo om je ijs te breken. Ik zeg het altijd als ik het klas aanbied. Van september. Ik is geboren in september. Zo. Ik en mijn oudste broer is op diezelfde dag geboren. Wow. En maandag. Ik weet nog niet wanneer die episode gaat launchen. Het is mijn birthday. Die 15e september. So ja, september geboren. Yeah. September rifan. So ja, dat is Marcel. Weet je, ja, op praat van september, dat is nou die babietjes wat in januari gemaakt worden. Yes. Het is amper feest baba. Yo, ik heb zo klop mensen in mijn leven wat in september, you know, mijn jongste zus 6 september, mijn pa was 7 september, mijn oude boeta was ook 21 september. Sure. Twee van mijn beste vrienden is ook 25 september en you know. 20ste ook, ja, mijn broer en een van mijn goede vrienden. September was is heavy nogal met. En dan was jij ook nog 15e. Ja. Maandag. Ja. Wat heb jij? Ik is July baba. Ik is een winter baba. Je met baby samen. Ja, ik ben July baba. Ja, boys. Kijk je zo basis, ja, als jullie nou een beetje van jullie background gegeven. Een question wat ik heb voor jullie altijd man. Kijk je om een man te wezen in 2025. Sure. Ik weet dat ik die question gepost aan jullie. En ik wil zeggen, een breinman, een man van kleur in 2025. Wat behelst dit en wat staat dit in jullie? Sure. Ik denk als ik misschien kan beginnen, Marcel. No problem. Terwijl jij daar bezig is. Ik denk, die vraag alleenlijk, wat is het om een man te wezen? Ik denk als ons eerste daar moet beginnen, voel ons misschien clear attached to die. Ik denk om een man te wezen in 2025, ik denk dat vergt baie. Het vergt baie van jou, vooral wanneer jij die verantwoordelijkheid hebt. Jij is niet een man nie, maar jij is ook een vader. Jij is ook een leier. Ik denk dat vergt baie van jou. En als je mens moet kijken naar een man van een kleerling man moet wees. Ja. Ik denk voor ons begint het met de episode dus een beetje getatst aan die. En ik denk dat is iets wat voor mij uitgestaan heeft. Als hierdie ding dat ik is trots om een kleerling man te wees. Ik is trots om te zeggen dat I'm a man. Hulle sê moet daar is verschillende colors. Hulle praat van een Cape Colored, we staan daar praten van een Northern Cape Colored, dan praten van een Eastern Cape Colored, en dan praten van een Joburgse Colored. But I'm proud to be a colored. I'm proud, ik is trots om een kleerling man te wees. Because I believe there's something special about us as coloreds. Dat is iets speciaal rondom mij als een kleerling. Ik ga een simpel ding, ons moet maar allemaal op die social media. en wanneer ik op TikTok ga en zeg maar, ik is bij een kerk. So I love God, I love the church. En als ik daarin kijk en ik hou het op, en ik zie iemand is daar op een stage bezig om een mic te vatten. En hij gaat ook iets zingen of instrument bespelen. En hij is een kleerling man. Jy sê ek my hare staan reg op al het ek baie in my vir. Because there's something. Ik het ook hier met mijn baard gaan recht opstaan. Ja, so ek is verskriklik opgewonde wanneer ons mense vorentoe gaan. Wanneer ons mense, wanneer 'n ander kleerling broer of 'n kleerling jong man van my, wanneer hy, ek sê nie ek is nie bly wanneer alle mans vorentoe gaan nie. But you know there's something when our people, want ek verstaan ons is 'n baie unieke
space jy moet soet en voor 'n lekker moment te. Ons is baie uniek, verstaan? Ons weet wat dit is as ons moet hartseer wees, maar ons weet ook wat dit is wanneer ons bly is en ons weet ook wat dit is wanneer ons moet staan vir mekaar, man. You know, I come from that era waar dit is en ja, ek dink ons gaan nie aan alles te praat ek heeltyd. Ek dink dat Marcel ook maar sy geleentheid het. Ja, weet julle nee, ek praat vanmiddag met die ou oor wat define 'n colored se identity. Kom ons begin goed daar. Ja. En ek kom met die era uit van die 80s waar ons ja, ek is die oudste hier so ja. Ja, dis die oudste. Nee, as ons almal in die 80s gebore. Dankie man, Zayer. En die ons pa's en oupas wat nog lewe was die provider. Right? 2025 is die rol 'n bietjie gechange. Nie voor dat ook. Ja. En waar vrouens ook die leiding vat en baie single parents kry. Maar my vraag te beantwoord vir waar staan mans as 'n colored man in sy huishouding en is dat he just needs to be there. Sure. 'n Vader word deesdae hy word gedefined deur sy presence. En as ons as papas nie ons identity ken nie, dan is we lost. Dan val ons vir enige iets, dan val ons vir die society wat wil hê ons word so gelabel. Ons moet drugs verkoop, ons moet gangsterisme met ons deel wees, ons moet rondslaap. Ons moet soos die ander mans, ons moet nie present wees by die huisie. Verstaan jy? Ons Kyk jy van die jammer om jou woord. No problem gooi. Van jy kan daar wees in die huis, maar jy is nie present nie. Yes. You can be present but you're not present. That's it. So ons as papas word so gelabel en as jy nie dis waar die identity inkom. As jy nie kan staan vir dit wie jy is nie, dan ga jy aandag gee aan allerlei stemme wat van die society afkom en dan is jy lost. En dit is wat maak dat ons vanaand nie sit want dan val jy in daai trend in wat ons weer eens wat in die 80 gebore is, wat deel is van die topik vanaand is dat ons herken dit as depressie. Ons ken dit ag man. Ek gaan net maar net gou op 'n trip. Op 'n trip van ek gaan 'n dip in my lewe. Ek dankie. Ek zone uit. Dis hy. Verstaan jy nou? Ja, ek so flight mode. Ons wil die terme aan die naam aankoppel. Ja. Ek love that. En dan ek gou net my ego is 'n bietjie geprikkel so. Is okay. Maar meanwhile back in the rands is dit eintlik die term want ons wil hoor. Exactly. Yo, en weet jy ons vroeg in die conversation hè. Sorry man, sorry. Nee, glad nie sorry nie my vriend. Ons is vroeg in die conversation en jy gooi al klaar depression en dit is pragtig hoe ons nou daarbey uitgekom het. Hoe ek voel, daai woord in homself en alles wat gekoppel is rondom depressie, you know, alles rondom mental health en mental illness. Ek dink is regtig ons as mans, you know, as ek net mans alleenlik, mans en vrouens, maar mans, obviously, jy moet sterk wees, man. Ons het al die conversation gehad, Cowboys donker, jy moet sterk wees, jy moet alles kan aanvat, you know, en ek weet, ek en jy het getouch op loss, you know, en how you deal with loss, en jy kry verskillende tipe loss, ek bedoel, jy kan jou werk verloor het, of jy kan iemand verloor het in jou lewe, you know, wat belangrik is vir jou, en ek bedoel, jy het gemention oor jou mami wat jy verloor het, ook onlangs, you know, en ek bedoel, ek het altyd my ouers verloor, ek weet nie wie het Marshall verloor in sy lewe nie, you know, maar daai is ook gekoppel aan depressie, en weet jy, die vyand, hy gebruik daai man, you know, om vir ons af te druk, you know, om vir ons te oppress en suppress, en hy type ding, maar ek wil net vir jou vraag, wat het vir jou gehelp, you know, ek weet dit is ongoing journey, you know, as jy iemand verloor het, wat het vir jou gehelp om ooruit te kom en om my te overkom? Ek dink ek wil dieselfde kwessie aan jou pose. No problem. No problem. Ek dink ek wil net by Marcel quickly aansluit en ek dink Marcel noem baie profound ding om te sê dat you know as ons as mans nie ons identiteit verstaan en wat ons carry nie, dink ek daai los 'n groot ruimte, you know, vir 'n klomp ander ding om in te kry, soos depressie, you know, soos anxiety, soos rejection,
because we don't understand who we are. Because the presence of life is real. En ek dink as 'n man moet ons eers dit identify om te besef dat die druk van die lewe is 'n werklikheid. Die druk van die lewe, die vraag van die lewe, die aanvraag van die lewe, nie net die lewe ekstern nie, maar even in jou familie. Because being a husband, being a present husband, being a present father, being actively involved in your kids and your wife's life, het kost my bro. And some of us, because baie van ons, dit was nooit aan ons gemodel nie. It was never modeled to us. Het was immers noodwendig gesê dat dit is die blueprint hoe dit moet lyk. You have learned that as time gone. En as ons praat van ons voorouers, ons praat van ons voorvaders, miskien was dit ook aan hulle gemodel. En you cannot give something that you've never received. You get what I'm saying? En ek dink om jou vraag te beantwoord, wanneer dit kom by lost, wanneer dit kom by as 'n man, soms kere ek dink ek kry 'n kleintjie aan die feit as manne sê cowboys don't cry. Because I believe we as men, we also have a place to be vulnerable. We also have a place that we can be real, man. Want jy het soms kere dat die lewe maak manne so hard dat hulle voel hulle kan nie breek nie. En ek dink daai is die enemy se taktiek om ons as man so hard te hou, en as ons nie meer kan nie, dan is daar suicidal thoughts, dan val ons in depression, dan voel dit vir ons, waar is almal is teen my, but you never had the courage, to open up. Dis hoekom dit wat ons vanaand doen is 'n foreign concept vir die wêreld. Because we as men, ons gaan ek 'n woord gebruik, man, as ons moet nie krag weggee nie. Dis hy. Dis reg, ja. Alles moet nie krag weggee nie, Want ek is van daai mening, ek gee raad krag weg. Verstaan, om krag van Christus en my broers af te aanvaar. Jy weet, en ek dink met my mammie se sterfte het ek baie vrae gehad. Ek het 'n tyd terug in die kerk toe preek en ek sê hierdie ding. Ek het beklei met Jesus met, because I asked him, op daai stadium in my lewe het daar baie goed gebeur. So many things, God opened many doors, but there was also a door closed toe ek my ma verloor. En het my gevoel, Here, why have you failed me now? En ek kon nie, ek het vir 'n lang tyd, my vriend, het ek teenoor die Here, I didn't feel good, I didn't feel, ek het so, Here, het my kinda gedisappoint, but you know what, in die proses het ek geleer wat het is om te deel, my bro. I've learned what it is to go to that place wat jou die seerste gemaak het. Die plek wat jy nie altyd, want ons, kom ons wees eerlik, ons as mans het hulle noem ons 'n coping mechanism. Ja. So you cope kinda, en sy kry klomp ander goed om jou besig mee te hou, net om nie te deel met die ding wat eintlik vir jou seer gemaak het. En wat ek het geleer, en ek het myself weer dink, let's go there. Kom ek gaan daar na die plek toe wat vir my seer gemaak het. Kom ek gaan na die plek toe wat vir my gevoel het, ek was verlate, ek was alleen, ek was verlore. En kom ek in die Here deel met die ding. Let's deal. En ek het hom verstaan hoe ek voel. En every time God came through, en hy het vir my gesê, I'm always with you. Ek is altyd met jou. Het maak nie saak of jou ouer jou verlaat het, ek is met jou. And you know what? The moment I opened up myself, and allowed God to come in and He do the work, that is the time where healing started to happen. Ek is op 'n baie beter plek as wat ek was, but it's still a process. Soos jy gesê het, you will never totally, be free of that trauma that happened, die wat gebeur het, maar dit sal jou nooit weer amper soos 'n halsnoer om jou nek wees nie. It will not control you, You will always have a remembrance of that what happened, but daar's oorwinning uit die plek uit. So nou kan jy terugkyk en jy kan sê, is die Here wat my daardeur gebring het. Yes. So ek is in 'n baie beter plek. So om jou vraag te beantwoord is dat I'm in a better space. Ek is in 'n beter plek, mentally, spiritually, physically, and I can be a better husband. I can be a better father. I can be a better brother, and I believe God has called us in this season to be each other's keepers, man. En ek dink, wanneer dit kom by lost, ek dink, dit is deel van die depressie, want soms keer deel ons nie, en ek dink, ek wil stilstaan by die, om te sê, men needs to deal. Ons moet deel met hulle. Beautiful, man. Beautiful. Ik zal aanraken aan die, maar wat zei je eerste? Ja, kijk, ik het nou niet ouder verloren, want ja, my ouma het ek verloor, maar
Daar is nog in die tyd en toe ek al groot al, maar toe ek nie meer ouma kind nie. Maar ek het altyd 'n reference point gehad waar ek kan net weer myself kom vind. Verstaan, soms as jy so amper soos jy op 'n jumping castle is en dan vergeet jy dat jy nog terugkom. Verstaan, en daai is waar my Eikestraat, waar ek teruggegaan het, net om vir my weer terug te bring, maar okay, dis wie ek is. Verstaan jy, vind ek myself, maar om jou vraag te beantwoord, iemand wat ek verloor het, ek het my cousin verloor, Birdie, en rest in peace, en het was vir my baie taaf, want hy was soos 'n broer vir my, en toe het gebeur, ek sal het nooit vergeet, en van die tyd af, nee, hulle bel my op 'n Saterdag aan om te sê, hy is geskiet, van die tyd af, ek dink, is jare terug, is my phone elke aan op silent, ek kan nie my phone meer laat die ringtone aan is, want het vat my terug na die aan toe wat ek. En ek sê ook vir mense, as hulle, ek tel my phone op na 8. Ek antwoord nie my phone vir boodskappe nie, want dit trigger die memory. En ons verloor vir hom, en ek sê vir my vrou, I need to get out of Kloeties, wil nie om bang te wees nie, maar ek voel net, ek kan nie my uitleef hier in Kloeties wil meer, en ek trek op Berdaarstoop toe, en ek is daar alleen. En ek verstaan nie die moment hoekom ek alleen is hier, want ek werk daar so maandags tot vrydag, so ek skiet die sondags, is maandagoggend vroeg deur, dan kom ek die vrydags aan en weer terug, so as ek net vrydag aan, saterdag, sondag, en dan maandag skiet ek weer deur, en het was baie taaf daar, en dit het vir my gemaak, vir coping mechanism, waar ek toe nie oor my cousin te dink, maar ek moet hierdie battles en hierdie vure wat hier is, moet ek probeer om te deel, want ek is alleen. Ek is letterlik alleen. Ek is nie dat ek met my vrou toe kan gaan, om my comfort weer te kan kry, en my peace weer te kan kry. Ek is alleen, letterlik vir, 6-7 maande gewees. En het was baie taaf. Maar dit is waar ek kan questions, antwoorde gekry het. Dit is waar ek letterlik be stil. En ek was gecomfort in die stilheid. Although daar was a lot of noises. Het die comfort net oor my gekom om te sê, whatever ek need to face in Berdaarstoop alleen, ek kan het doen. So, vir my was het baie taf toe ek vir hom verloor het. Is nou nog taf, soos ek julle sê, ek wil eens my phone antwoord nie. In die aand en nie, so, vir enige een na buiten kan, of vir iemand te verloor, ek weet nie hoe beweeg jy aan nie, ek het die antwoorde nie. Dis a journey wat een en elkeen maar differently deal. But, soos iemand altyd gesê het, what is the truth? The truth is just give them Jesus. That's all. Sy hoef niks anders te praat. As Jair afvoel, just speak to him about Jesus. Toe nie wat Jair sê, maar wie is Jair? Ek het ook so gevoel, maar nie, Jair wil die hoor. Hy wil miskien op 'n reference point, yes. But just give him Jesus, because Jesus is the truth. Hoekom sê hy is the truth? En wat kom na? Life. So daar gee ek vir jou life. Om weer aan te gaan, verstaan jy nou? Ek is 'n bietjie van die topic af, want ek het nou 'n solution nog hier nog vir die probleem. So ek kan gaan. Waar ek basis is rondom daai en die advice wat ek vir mense buite wil gee, my vriend, is regtig waar sy moet regtig praat daaroor. Sy kan nie daai tipe trauma en daai tipe seer, kan nie daai inhou nie, man, you know. En daai, weet jy hoe funny is daai, nee? Ek sê nou funny, maar hoe dit was vir my as 'n 16-jarige wat my ma verloor. En het was heavy geweest op 'n point waar ek was amper, as ek nog terugdink even aan my ma se begrafnis, was ek gedink as 'n 16-jarige, ek gaan sterk wees, man, you know. Soos hy sê, ek krag weggee, ek gaan sterk wees, maar daai was my coping mechanism, ek dink, daai is hoe die Here vir my basies gehou het om te sê, luister, wees sterk vir jou susters, man, you know. Van hulle is ouer en so aan. Ek bedoel, ek is die tweede jongste van my broers en susters, maar wees sterk in hy tyd, you know. En hy kom van my jare later, you know. Ek bedoel, even in hy tyd weer, wat vir my geweer, of wat ek gedink het weer vir my is om te drink. You know, alcohol, drinken, you know, verkeerde vriende ook maar, you know, in hy tyd en so aan. En sal nie sê verkeerde vriende per se nie, maar jy dink jy gaan nou drink vanaand, môre word jy wakker en dan hy pyn is weg. Ja, hy is daar. Hy pyn is weg van hy tyd. Ek maar môre is hy daar.
toen besef ik, die drinkerij gaat niet werken. Het gaat niet goed wees voor mij. Ja. Wat professioneel is of wat wil sport spelen. Ja, ja. Hij gaat niet werken. Maar ik bedoel, jaren later, toen ontpop hij hier in a way. Toen kom ik uit in mijn 20's. Ja. Waar ik naar zielkundige toen moest gegaan en Ja. ingepraat het, you know. En hij was nog je worst fear. Om niet te wil praten. Nou moest ik nou opmaken en ik moet praten en ik moet, you know, Ja. discuss. Ik bedoel, nou die dag, letterlijk, nou die dag, jullie kan mijn vrouw gaat vragen. Toen was ook een conversation gehad rondom mijn ouders, you know. En het was mijn pa's birthday. En ik was bijna emotional geweest, man, you know. En ik kan ook veel zeggen, ik ga heel bij haar, you know. En ik heb me daar goed gedeeld wat ik basis, you know, wat ik nog niet met haar gedeeld heb als een getrouwde paartje, you know. En goed van mijn pa en mijn ma, goed is wat ik misschien nog niet met haar geshared, ja. Heb ik nog met haar opgemaakt rondom mijn pa. En het is maar klein goedjes, Ja. als je major goedje, maar als laat zeggen, beter understanding heeft om gewoon voor mij te supporten, you know. So ja, ik denk erg om te praten is relieving, you know. En om mijn trauma en die van die power weg van die vijand af. Ja. Van die power weg en om te weten, kijk je, die Here is daar, die Here beschermt jou en die Here helpt jou, you know, die hij tijdperk. Ja. Zaira, voor je verder gaan, je praat nou van praat, right? Renzo, zij kan ook aankomen zo. Ons praat niet makkelijk, bro. Zij het nou makkelijk gezegd om te zeggen, ons moet praten. Bro, ja, kijk je, luister. Nou raak je topic recht. Nou gaat het aan. Luister niet. Nou, ik heb mijn vrouw is al amper 6 jaar getrouwd. Ne? Ja. En hij was een oomlijk wat ik zo serieus was. Let go. You know. Sure. Ja. Opgemaakt, you know. Emotionally, je weet dat je weet, luister, dat is, you know. Maar sorry, hoe komt zij tot bij het punt om te praten? Want, sorry, ik ga niet woord bluntly zeggen, ons friet het op. Ja. En till to the point we don't speak, ons gaan naar die dop toe. Ja, ons gaan naar dwelms. Of gaan naar drugs toe. Ons gaan nog erger, ons gaan naar een side piece toe. Exactly. Want zij luister. Exactly. En ons voelt gemakkelijker om met haar te praten. Maar als wel met ons vrouw, wat dus 6 jaar getrouwd is, 10 jaar getrouwd is, wel eens praten. Why, Zaya? Lorenzo, why? Ik laat eigenlijk die topic, because ik denk, Marcel en Zaya nog genoemd. Wat de andere oplossing is behalve Jezus. You know? Maar kom ons wees reëel, want ons wil het even berg achter die geestelijke cijfer. Yes. Ons wil reëel wees. Ik denk, de Bijbel is duidelijk op, hij zei, ik denk is David of iemand wat schrijft, wat sê dat toe hy sy sonde teruggehou het, verberg het, toe het sy gebeendere gevreed. Maar toe hy dit confess, you know, he repented about it, it set him free. En ik denk die belangrijk is, die Bijbel sê ook, hy sê, kom ons belei, miskien die woord sonde, kom ons belei ons sonde teenoor mekaar. Ja, belei ja. Sodat en ek dink tussen ons as mans, ek dink we need to model this thing. Ons moet model, hoe praat ons oor, you know? Ek dink baie mense, hulle sê mos, wanneer die wyn ingaan, dan praat die persoon, luister, hy praat die waarheid, yes. Hy praat die waarheid daar. Maar ek dink ons moet nie net vir die wyn wag nie, but we need to be real, ons moet regtig wees as mans en sê, yes, like it bra, ek struggle. Yes, like it bra, ek kan nie met die ding koop, I can't deal with this thing. Want baie van ons skrik te laat wakker, dan is ons al klaar vasgevang, nie net die feit dat ons nie kon gedeel het nie, maar nou moet ons sukkel ook met die addiction waarmee ons het. Because we never took time to deal with things. En ek dink die belangrike ding, dis hoekom ek hou van die woord transparent. Ek hou van die woord, kom ons wees transparent, kom ons wees open. In my verhouding, in my huwelik, kom ons praat, as ons miskien bietjie top, want ek dink daai kan ons min relate, because within marriage, as 'n man, jy weet, die wêreld model hierdie ding, die man is die sterk een. He's a strong one, maar in my huwelik, ek kan net van my huwelik praat, in my huwelik, you know, wat, ek is 'n pap, bro. In die sens, hoor mooi, my hart is pap, want ek huil.
saam met my vrou. Ek het die bereidheid om aan my vrou te deel, my vriend. Ek het nie 'n probleem om my vrou te laat verstaan wat my gevoelens nou is, hoe ek nou voel nie, because die maak vir my nie minder 'n man nie. It doesn't make me less of a man. It make me a man that my wife has the ability to speak to about anything, my brother. Ek het nie 'n muur nie. Daar is die macho man wat my vrou en my kinders nie kan benader nie. Now we can sit around the table. Ons kan op die couch sit and we can speak about things. We can speak about things that matters. Dinge wat in die hart is. Ons kan oor die praat. You know, almal het nie die, maar as hulle dit nou genoem, almal het nie die nie. All of us don't have that privilege. Almal het nie die courage om dit te doen nie, want baie mense het die persepsie as ek dit gaan doen, dan gaan mense anders van my dink. You know what, ek het my tot op vandag toe waar ek is in my lewe, het ek my vroegdag geleer, al doen ek wat te goeie dinge, al doen ek wat te slegte dinge, mense gaan nog altyd van my praat. Dit is net hoe het is, but I've learned in life to understand that I only need the validation of Jesus. When I have the validation of Jesus, then I can continue in life. Dan kan ek vorentoe gaan in die lewe. En om jou antwoord te, hoe beantwoord jy dit? Let's go there. Kom ons gaan na die plek toe wat jou seer gemaak het. Kom ons gaan na die plek toe kan, want as ek nou kyk, as ek ons daar gepreek, ons die reeks al gehad oor hierdie al, en ons het gesê, baie mense het so gebreek, my vriend. Baie mense het so gehuil, because mense, ek het dit in die reep een keer genoem. Toe sê ek in die reep hierdie ding, toe sê ek, jy weet precies die aand, die middag, die oggend, die moment, jy weet wat 'n weer dit was, jy weet hoe onweer dit was, of wat 'n mooi sonskyn daar was, jy weet betekens wat 'n klere jy aangehad het, jy weet precies die dag, wat jy jou eerste, maak 'n voorbeeld, tikpyp, of buttonpyp geroek het. Jy weet precies wat die dag, en hoe dit getranspired, en hoe dit uitgespeel het. Net so weet elkeen van ons as mans, precies wat is die ding, wat jy probeer in limp hou. Jy weet precies wat is die ding, my vriend, dat jy probeer kniehalter, sodat jy nie die beste kan kom, waar die Here vir jou wil hê nie. Because we are not willing to go there. Ons is nie bereid om te gaan deel met die dinge. Jona was van die boot af gegooi, want hy het gevlug van die opdrag van die Here af. Soms kere dan veroorsaak die ding wat ons nie wil deel, veroorsaak storm in ons families, het veroorsaak storms in ons vriendekringe, because we are running away from that thing, and we are not willing to deal with that thing. The only way we can have peace within our journey forward, is when we go to that area, ons gaan na die plek toe, die donker plek wat ons met niemand deel nie, let's, as a man, go to that place, so that you become better for your family, for your friends, for your community, and you can serve out of a better place. That is my encouragement, my brother. I have learned with that thing. En my vrou sê my altyd, die Here het jou baie lief. I allow you nie om nonsens aan te vang, want dit lyk nog so nonsens, dat jy die Here vir haar droom. So at the end of the day, let's deal, man. Kom ons. Die enigste by ma sal ons kan doen, ons moet bereid wees om daartoe te gaan. Ons moet bereid wees om te sê, I don't care about what people are going to say about me. Ek wil gesond wees. I want to be healed. I want to serve out of a baby. So I have encouragement. As het Zaire? Jo, is die vloer is myne. Ja, my bro, nou kyk, ek kan net aan Lasabe wat jy nog gesê het, bro, en ja, kyk, ek wil nou terugkom om te sê, as mans, maar mans en vrouwens. Ja. Jy moet kan praat, bro, jy moet kan praat, jy moet, soos hulle sê, jou hart en wortel, maar Yes. praat, as jy 'n certain way voel oor iemand, jy weet, praat, maar wees, you know, wees ook maar, jy weet, sensitief vir die persoon, personality, of is. Maar soos jy sê, my vriend, weet jy, ek het nou die dag, ek het mos die boeklaunch gedoen met Reggie, man. Yes. So, Reggie se boeklaunch het vir my baie laat reflect, you know, van, dit is sy lewe, maar daar is gedeeltes, soos jy gesê het, jou boetie wat nou so goed doen, en jou mami wat dit nou nie kan sien, maar jy weet mos, man. Ja, definitief. Die moeder se gebede, my vriend, gebede. Daar is vrug nou. Definitief. Maar wat ek wil sê, dat is 'n gedeelte in Reggie se boek, nee, en ek het gesit en ek het die boek vasgehou, en ek het, die trane het geloop, my vriend. Die trane het geloop, toe hy man gesê het, hy het onder 15 die Eastern Cape Champion geword, goue medalje gekry, ne? En hy kon nie vir sy ma of sy pa dit gewys het nie. Hy wil net gewys het, mami en daddy,
ik is die champion. Kijk, die tranen heeft gelopen bij mij, bro. Van ik denk toen aan mijn eigen journey, you know. Met mijn ouders, wat die daar is. En hoe graag, nee, ik niet naar hulle toe wil gegaan, het invallig geweest het. Hier spelen hulle klong Caricap, you know. Ik speel Caricap of ik was in die Super Rugby groep. Ik heb SA studenten gemaakt, you know. Sure, bro. Hier vandaag is ik een pa. Dat is mijn vrouw, you know. Dat is mijn schoonmensen, dat is mijn kinders. Als ik naar mijn kinderen kijk, naar mijn baby, dan zie ik mijn ma. Sure. Ik zie mijn ma's gezicht, you know. Yes. En die voor mij is so profound, man. En ik denk toen aan het goed wat voor mij zeer gemaakt heeft, you know. En ook zoals je zei, wortel met die Here, maar vraag, hoekom is mami zo weg? Hoekom moest hij zelfmoord gepleegd hebben, you know? En dat is iets wat die vijand maakt je mond toe, you know? Van, als een schande, schande op die familie. Petty, hoe is Petty zo weg? Ik heb altijd man gezien met ma ziek, you know? Even voor Jordan, ik zei van, je oma is ziek. Een ongeluk geweest. Van, zij is nog te jong om te verstaan. En 10 jaar later is die cycle gekomen met mijn pa. Mijn pa had hemzelf opgang, you know. En dat gaan oor... Mijn pa heeft gebattle, you know. Hij heeft gebattle met depression, you know. En ik bedoel, hij was een man van God, hij was een man van die woord. Ik bedoel, hij was een man wat die woord gekend heeft beter dan enig iemand wat ik geweten heb, you know. Maar ik weet, die vijand heeft een grip gekregen, you know. En ik zal nooit vergeten, ik was op pad Roemenië toe. Ik heb met Marshall gedeeld, ik heb in Roemenië gaan rugby spelen voor die mensen wat nog niet misschien geweten hebben. Op die airport heeft ons een foto gevat. Ik zal nooit geweten dat is die laatste foto wat ik met mijn pa heb. En dat is de laatste keer wat ik hem zie, you know. En even als ik nou terugkijk en ik zie die foto, dan zeg ik, hij is gelukkig gelijk op die foto, you know. Nee. En hij wil baie vinnig. Het was een baie vinnige afzien. Maar het was niet zo lekker, you know. Het was een baie vinnige afzien geweest. En ja, ik denk toe, joh. Ik denk, hij heeft al in zijn kop gespeeld, you know. Plan misschien. En hoe die vijand omgedrukt heeft. Yes. Zo ja, ik denk, joh, zij moet er erg kan ingaan, zoals je zegt, tip in en hij, waar je niet wil ingaan, you know. En voor mij ook, wat voor mij ook baie zeer gemaakt heeft, het was met die rugby, you know, disappointments, met die sport. Ieder iemand wat kan relate, you know. En zoals jij wat voetbal gespeeld hebt, je weet man, als je niet gepikt wordt, maar keer op keer wordt je niet gekozen, you know. Jouw value als een persoon, als een man, you know, het wordt effect, you know. En dat is goed wat ik ook maak, you know. Hier surprise het en die kant toegeschreven het en de feeling wat ik... Maar, you know, vandaag ik is een man, ik is een pa, you know. Ik moet deal met zulke type emotions, you know. En ik moet praten over het, you know. Van, ik ga niet laten zulke goed van mij, you know, onderkrijgen, you know. You know, a certain way feeling, you know. Sure, ik weet niet, Jair, als ik het misschien in kan komen, ik love wat je zegt. Ik denk die haast reality, Marshall, van het komt terug naar die feit toe dat we need to be each other's keepers. Ons moet elkaar zijn. Accountable. You know? Ik denk in modern day society wordt hij woord accountability net zo random gegooid. Het wordt niet gegooid om te zeggen, hey, let's be accountable. You know, but what's accountability? Accountability is something, how does it look? As een missie ding. Van accountability is, ik is bereid om mijn diepste geheimen te delen met mijn accountability partner. And he will not judge me based on what I have shared with him. En te veel in onze society, te veel in onze community, het mensen al zeer gekregen, because mensen niet elkaar vertrouwen. We staan ons als mans niet meer, en nou het ons hierdie stigma gebouw rondom, moet niet delen, you know, deel. En society leer ons hierdie ding om te zeggen, jy hoef nie te deel, sy kan alleen deur die ding gaan. You know, sy is sterk genoeg om alleen, you know, we're not strong enough. Ons het hierdie accountability nodig. Excuse, en ek dink, net die feit vir jou om dit te deel, om te kan sê, you know, dit is wat met jou mama en jou daddy gebeur het. Vir ons, vir mense daar buitekant, vir hulle is dit, miskien ek kan nie generalize nie, wat ek bedoel vir baie mense is die,
It's like it. But ek het dieselfde ding gegaan. You know? En nou sê die Bybel in Korinthe, Paulus skryf hierdie ding, hy sê dieselfde vertroosting waarmee Christus dan vir jou vertroos. Moet jy dan uitgaan om iemand anders mee te vertroos. Yes. So die lyding wat jy nou deurgaan, verstaan? As jy noodwendig, dis hoekom Jesus vra hierdie ding en ek gaan nie verskoning maak vir die manne, maar Jesus vra hierdie ding. Hy vra of hulle vra vir hom, Here, hoekom is hierdie man dan blind gebore? Is dit dan as gevolg van sy ouers? Jesus sê nee, is sodat my Vader in die hemel verheerlik kan word, my broer. So what we are going through, it's not for us always, but it's for somebody outside there that needs to hear that you are not alone. Jy is die enigste een wat nou op die oomblik, die eerste keer deur hierdie ding gaan nie. Daar was al 'n Zayar wat sy ouers verloor het. Daar was 'n Marcel wat sy neef verloor het. Daar was 'n Lorenzo wat sy ma verloor het. You know, there's something about it. En ek dink toe jy sê, ek verloor my mamma in COVID, my broer. En in COVID tyd, die begrafnis onderneming, alles was koud, my vriend. You know, some of us, we still could... It's a business, you know. My ma word in die gangetjie in Kloetieswil van 'n huis, my vriend. Word my ma van haar, sy kon nie eens haar laaste, die oorskot van haar kon nie eens in haar eie huis kom nie, my broer. Want die proses wat het nie ge-allow nie, my vriend. Ons het my ma 2 weke voor haar dood vir die laaste keer gesien. Hy Saterdag toe sit sy met ons vir die laaste keer. Ek het nooit weer my mamma in fisies in die lewende lywe gesien. My pa en my ma was in een hospitaal in COVID, my vriend. My ma sterf in 'n ander saal. My pa kon haar nie eens sien nie, my broer. You must imagine the coldness of that moment, you know. En waartoe kan ons hardloop? Ons kan net na Jesus toe. We could only run to Jesus om te sê, Here, help vir ons deur hierdie proses. Want hierdie proses, hulle noem it was not normal. You know, but weet, ek kry 'n boodskap van ek dink ek het in die podcast met Marcel gedeel. Ek kry 'n boodskap van 'n tannie van my en sy sê hierdie ding. Sy sê, ons almal het gebid dat die Here jou ma moet genees. But you know what? God healed her, but not in the physical. God healed in the spirit. And she's in a much better place. And you know, that for me a sense of peace. To understand, listen here, whatever happens, God is in control. En ek dink, hoe kom ons as mans, how do we come to that place? Hoe kom ons as wanneer in die eerste plek, hoe kom ons as kleerling mense? How do we come to the place where we trust each other again? Om te sê, ek kon nou, jare terug, maar ons almal is 80 kinders, maar ek bedoel, sorry. Ek praat dus maar voor. Ek is na aparte. Okay. Los die 90s by my. Okay, sorry my broer, sorry. Ek lyk maar ek baie wysig man. Sorry man. Okay, maar ek praat oor die 80s. Babas. Maar anyway, ek dink net die jare terug, ons almal kan dit testify. Het hulle gesê, die auntie gesê, my kind is jou kind. Ja. Ons is, as die kind soud was, ek so my jou kind 'n pak gegee. En dan gaan jy huis ook kry kind sommer daar. Ja, ek kan jou kind sommer daar ook pak. So op die oomblik van die dag iets, how do we install the values back to that? Hoekom is en dis hoekom we have the privilege as men, manne van die Here. You know, ek dink daai is die Marcel, daai is identiteit that the society needs. We need Jesus, my brother. We need Jesus to guide us. What is the best blueprint? How did Jesus live his life? It was a life full of love. It was a life that never condemned, but it was always there to seek out the best out of somebody. Even wanneer jy nie die beste sien nie. Even wanneer die wêreld sê, Marcel gaan dit nie gaan maak het nie. He will never make it. But God called that thing out of him, you know. Hy sien daai ding uit hom. Ek kyk nou die dag toe kyk ek 'n foto waar in die spieël dit wys 'n pawn van chess. Maar jy sien 'n pawn, maar wanneer jy self in die spieël kyk, sien jy 'n king. You know, and sometimes my brother, yes. En soms kere my vriend, you know, hurt, depression, rejection, it makes us feel that we are pawn in this life, my brother. But when Jesus looks at us, he sees us as a king, my brother. He sees us. It's so much. Daar's soveel meer. Ja, die lewe het jou geslaan. Ja, jou verlede het gebeur. But that's not defining who we are. Yes. God has called us to be a king. We are called to rule and to govern. In our families, in our friends, you know, in our workplaces, and our society.
That's what we are doing tonight, is to govern and to send out the message. To say that there's hope. Voor jou als een man, je hoeft alleen te struggelen, bro. Zeg maar alleen dit te gaan, maar ja, man, ik praat alweer te veel, gaan ik kosten. Mijn broer, is dat enige wat je wil bijlaas, man? Kijk, ja. Niet bijlaas, maar bijzet. Ik weet, je gaat nou voor ze. Nog als ik zit en denk nog net oor ons als mans, hoe ons kom tot op een punt waar ons vulnerable wil wezen. Ik denk die new age mannen doen het op social media, maar they do it for just to get clout. Voor clout, ja. Om gezien te wezen. Yes. En ik val niemand aan, nie. Want tot op wat de mate, soms is het ook niet really. En tot op wat de mate gaan, en dat is waar ons mans dan niet kan relate om te zeggen dat ons kan oopmaken. Maar conversations zoals dit is een starting point. Right? En ons is, zoals Lorenzo zei, ons deel. Ons is allemaal wat deel. Als ons even met ons vrouw wil delen, even als met ons kinders wil delen, hoe deel ons met een ander man? Hij het gezegd, ik heb met hem gepraat, ik ga het zijn naam mensen. Hij zei, ga naar die man toe wat je verstaan. En is God. He created you, just speak to him. He's the one that would understand you the best. Zoals jij zei, bring het uit jou. So, ouwens, dat is al wat ik veel kan zeggen. Ik heb nou in die punten gekomen om te delen met mijn vrouw. Ons is nou wat, 12 jaar getrouwd. Ik heb nooit gepraat met haar van, ik heb gedacht, nee man, niet om mezelf zwak te zien. Ik huil als ik moet huil samen met hulle. Maar ik voel dat, ik heb twee vrouwen in de huizen. So, rather put that persona out that ik is sterk, maar I will speak to God. But, wat ik om leren is dat, there's a God in my wife. That's true, brother. And why can't I speak to her that is tangible? Ja. En toen wat ik met haar praat in die weken, voor de eerste keer in ons 12 jaar, sê de tweede keer, als ik het nou moet recall. Ik heb wel ander goed gepraat, maar hoe hierdie specifieke goedjes, het ik zo'n verlichting kom krijgen. En is voor mij, ik raai dat aan voor enige man naar buiten kan. Guys, it's just something else, wanneer je met je vrouw praat, because there is something, because ik denk soms ons als mans, ons onderschat ook ons vrouwens. Dat alle sal ons verstaan nie, hulle weet nie waar ons gaan nie. They know, hulle weet het. Hulle weet het in die nacht en dat sy twee draaiig die kant, hulle weet het, sy voel jou right. Maar hulle weet hoe sy slaap. Exactly. So, jou vrou weet het, maar sy so, is nie nou haar plek om te sê nie. Want dan lyk het, sy vat jou aan as 'n man en dis waar respek inkom. So, guys, ons moet 'n way uitfigure om te deel met ons vrouens. Begin daar. As jy, of kry dan vir jou 'n pop of iets en praat met die pop gaan nou net terugpraat nie. Maar het klinkt simpel, maar waar. Yes, is net om te praat, dis waar ons begin het, om te praat. Kijk, in weet je, voor mij, nee, hoe ik het gezien heb, is met mijn ma, mijn pa, alle relationship ook, het was bijna different, man. Mijn ma was die broodwinner geweest voor een lange tijd. Mijn pa was een onderwijzer, mijn ma was een bezigheidsvrouw geweest, maar zij was ook zo'n social worker in die community, bij betrokken. In die rove areas in Woester, zoals je kan maar zeggen, zoals die rofste areas in die dal, en Woester, Rodewal is een bij rove area. Dus zij was daar geweest, al het sopkom bezig gehad, al het zij met palen het een kibbutz begin, dat hulle kindertjies wat school gegaan het, verschillende goed in die community, maar toen ik gezien die roles reverse, man, mijn pa was geboord geweest bij die school, en toen was het dan van mijn ma is mijn breadwinner, maar met mijn pa, wat ik in de wil gezegd heb over mijn pa is, ik heb gezien mijn pa heel voor mijn ma. You know, ik kon gezien het, hij heeft emotion geweest, hij kan heel als een man, you know, maar hij is nog steeds die man van je huis, hij is nog steeds een strong figure. You know, als niks wat weggevat het van mijn pa, feit dat hij geheel het. So dat heb ik gezien, man, als niks zwakheid en om emotie te wijzen, om te wijzen, oké, je kan ook emotional wezen. Als je hartzeer is, je kan praten over het, you know. So ik zal zeggen, zoals aanlas met jullie twee, wat je gezegd over jullie vrouwens en
praat met jullie vrouwens en obviously praat met God ook, you know. Het is makkelijk om een voice note te sturen voor jou en voor jou, maar wat is het nog makkelijker? Je phone vasthouden met God te praten? Exactly. Op een channel, ja. Exactly, is een hoop, you know. Ja, ze weten ook waar je op maat gaan data eten. Yes. Dan God heeft data. Hij is uncapped, brother. Hij is uncapped. Zo praat met God, man. En obviously, jouw vrouw of jouw spouse, praat met hulle oor goedjes wat voor jou ieder effect van. Nou hou je die goed aan die goed krop op, dan kom je tot op een punt waar je suicidal thoughts krijgt, you know. En dat is waar die vijand aankomt. En die vijand, hij drukt je op hij, you know. Ja. Ik was op een punt geweest op, hij tijd toen ik in Joburg was bij die nieuws en ik was ook op een punt, ik zal niet zeggen suicidal space wat ik iets zal willen doen om mezelf zeer te maken. Ja. You know, die gedachten gaan door je kop. Misschien als ik hiermee zie, misschien gaan het dan nog beter wees. En weet als mensen daar buiten wat nou tans zitten in situaties, wat mensen die in een verknoosting is, of je hebt je werk verloren, of you know, je girlfriend heeft met je opgebruikt. Hoe zit je nou en je wondert, hoe ga ik nou die doen? You know? Kom ik beëindigen die ding, maar jij is nog steeds nodig, jij is nog steeds valuable, jij is nog steeds waardevol hier bij ons, you know. En je hebt het doel wat je moet vervullen, you know. God heeft jou een purpose gegeven, zoek me hier, als je know, je hebt een purpose te vervullen. En dat is waar ik uit moest gekomen, you know. En obviously ik moest hulp gaan krijgen, you know. En de Here zit ook mensen daar wat geëducated is om veel te assisten, you know. En ik moest met de vrouw gaan praten. Ik moest goed een paar goedjes aan rebel en aantappen. Dat is ook om ik jou zeg, van 16 jaar af tot 23, je kan niet goed inkroppen. Want hoe zou je explain is, je moet basis, zoals beachballs wat afgedrukt wordt in een zwembad. En eventually gaan hij opkomen? Hij gaat opkomen uit die water. Ik love dat. Je moet redelijk, je moet in mijn turnaround uit van depressie af en tot waar ik een psychiatrische inrichting gebracht heb. En weet je hoekom? Ik denk ik heb het op Marshall's episode genoemd. Maar ik was in een massive car accident geweest, mijn broer. Massive. Die car was afgeschreven. En weet je, Lorenzo, als ik je vandaag zei, dat was een miracle geweest. Dat ik die hele situatie komen. You know? En toen ik uittrap, mijn Bijbel was in die car geweest. Ik heb nog vandaag die Bijbel, dat is mijn pa's Bijbel. En die schoenen wat ik aangehad, die heb ik nog vandaag. Ik heb die goed gehouden. En ik is uit die kar uit mijn broek en ik ga op mijn knieën en ik zeg dank je weer. Al was die tijd wat ik in was een beetje clouded. Ja. Maar ik heb geweerd. Heere, hij heeft voor jou daar uitgehaald. Ik heb een kans gegeven, bro. En ik heb mezelf altijd gezegd, ik denk jij toch iets gementioned van, kan eens aangaan maar zo? Ja, gaan aan. Je hebt toch mensen iets van, weg haar toe van je roeping Yes, van wat Jona gedaan heeft. Wat Jona gedaan heeft? Ja. Ik raak nou aan Jona, ik is ook als John, man. Ja, oké. Ik is weer een Jona, maar ik heb ook voor een tijd, mijn broer, ik heb gehardloop van mijn roeping af. Want ik heb voor God gezegd, Heere, ik ga gaan en ik ga voor mensen vertellen wat gebeurt. Mijn vriend. En ik heb voor mensen vertellen, maar dat het de tijd gevat. Om tot die te komen. Om op die punt te komen. Mijn broer. Nou, ik denk, ik love wat bij boven van jullie is, wat jullie zeggen. En ik denk dat is definitief een to be continued moment. Want besides the... Ik denk dat is bij je in ons focus op mans. En we focus on men's mental health as well. The Bible says, as a man thinketh, so he is. You know? And ik denk, the battle is, it's always the mind. You know, how do we win it here? That's why the Bible says, I say that, do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed and renewed by the renewal of your mind. En ik denk, voor ons als mans is dit, it's an ongoing process. Ik heb mezelf geleerd in het leven dat disappointment is part of life's journey. You know, you will never be able to run away from that. You know, vandaag is alles hangt door in je leven.
môre gebeur daar iets wat jy nie goed is, you know. And I've also learned that dit is as op God se pace, man. You know, I don't chase things in life, you know. As 'n man, en ek wil 'n man na buite kan bemoedig om te sê, yes, we have dreams. Yes, we have ambitions. Yes, ons wil iets bekom in die lewe nou. But you know, moet nooit so eager wees om daai te probeer kom dat jy jouself kort knyp nie. Dat jy jouself leed aandoen, you know. Ek dink 'n belangrike ding wat ek vir my geleer het in hierdie tyd is, daar is niks fout om te pause nie. Daar's nie fout as 'n man om te sê time out, bra. Bra, time out, kykie. Ek luister my vrou, ek is in 'n goeie space. You know, I'm not in a good space. You know, ek kan ons net weer recuperate, kan ons net weer by mekaar kom, kan ons net weer die Here soek. You know, want mentally, you know, spiritually voel ek op 'n lekker plekkie. I'm not leading well. Want ek en my vrou altyd in die huis ons weet, as ek en sy begin rof praat met mekaar, nie om beskof en vloekie, maar as ek sê nee, wag nie nou nie man, you know, dan sal sy my sê, hey man, stilte tyd man. Is dan kom ons spandeer 'n bietjie tyd met Jesus weer. Sure. You know, because you're not revealing the character of Christ now. Jy verstaan die karakter van Christus kom nie na vore nie. Hy praat soos hy wil. Hy's grimmig, hy's irriterend, you know. En soms kere ons as mans dink net hy sê hoe ons moet wees hierdie bombastiese maniere. Ja. Maar nee, Christus verwag van ons om lief te hê. Hy verwag van en kalm. You know, ek sê altyd vir my vrou, ek sê we as men, en ek wil dit met julle twee bemoedig en die buite. Weet julle, ons sit die tone in die huis. We set the tone in the house. Ek sal nooit vergeet nie. Ek het op my oupa groot geword. En my pa lewe nog vandag baie lief vir hom. En hy, as ek na my maale toe gaan het op 'n naweek, na my maale het eers in Jonkershoek gebly voor hulle Kloeties wil toe getrek het. Dit is nou baie jare terug. Maar toe hulle in Kloeties wil kom en dan gaan ek na hulle toe, gaan kuier ek vir hulle, want ek bly by my ouma en my oupa. Maar as ek daar kom, as ek weet dat ek my pa binne die bewaring. As ek weet op 'n Vrydag, as ek weet dat as ek daar kom, die eerste ding as ek in 'n huis loop, dan ry ek 'n vispasel. Want my pa het 'n vispasel van die werk af gebring, stryd van die werk af huis toe, want hy is so sappe vir die aand. So daai het die toon vir die Vrydag in ons huis en hy het gesit, my brother. My dad brought that thing in en hy het die toon gesit met 'n vispasel. Verstaan jy, my brother? And I believe we as men, we set that tone in our households. Verstaan, hoe ons praat met ons vrou, hoe ons praat met ons kinders. Ek dink daai is die model wat ons kinders eendag gaan vir ons wat dogters het, you know. Ons al drie dogters, my vriend. So vir ons wat dogters het, ek bedoel daai is wat hulle kyk na ons as die pa kyk hulle, that is how my future husband needs to be. Yes. Daai is die man wat hulle gaan trou, you know what? So whatever we model in the house, daai is die image wat hy kan hê, hoe 'n man moet wees, you know what? And we need to keep each other accountable as to how do we speak to our wives? How do we speak to our kids? My seun wie ek het 'n ouer seun ook. So my seun wie hy kyk in die huis, hoe het my pa my ma lief? Hoe lyk daai? You know, dis ek my vrou altyd sê, being affectionate is not only as jy net vir die slaapkamer nie. Affection wees as jy wanneer sit met mekaar en ek hou jou vas, ek streel jou, because he needs to see that. So dat hy kan wees vir sy vrou eendag, my vriend. En ek dink daai is die belangrike ding vir ons as mans. That's baie avenues. But the first thing for me will be, let's go there, let's deal. You know, you will never be able to be all of that stuff as jy nog altyd insecure is oor wie jy is. As jy nog altyd insecure is oor wat jy na die party toe kan bring. You need to understand that God has gifted you. God het jou gegrace om 'n man te wees vir jou familie, rondom en vir society. But how do you do that when we need to deal? Ek sê vir my vrou altyd, of ek en my vrou praat altyd die ding, dan is ek klaar ons sê altyd ons sê altyd hierdie ding. Sy sê altyd vir my, trust. You know, so for us as men to trust is also, daai is 'n topic vir 'n nog 'n dag. Ja. Veral wanneer jy seer gekry het, dan sukkel ons om te trust. Nou my vrou sê altyd vir my hierdie ding, sê vertroue wat gebreek word is soos 'n spieël wat geval het op die grond. Jy kan net maar weer by mekaar sit, maar die krake gaan altyd wys. But you know what, we have come to the conclusion to say when God overtakes that area that was broken, maak hy daai hele ding net, my bro. Hy maak daai hele ding heel, my vriend. So that's hoekom hulle sê mos ek vergewe jou, maar ek vergiet nie. As jy nie vergiet het, as jy nie my vergewe nie. You didn't forgive me. You did because you always recall back.
So wanneer ek iets gaan doen wat similar is, dan gaan sy vir my account hou of wat ek gedoen het. Ja. You know, when God forgives us, die Bybel sê kyk jy terug na daai nie, my brother. He never hy look you back. Die Bybel sê so vir die ooste van die weste is. So verwyder hy daai ding en hy dink nooit weer daaraan nie. So it's not easy for us as men to do that. It's not easy because hurt is part of life. It's part van ons, maar hoe rectify ons daai? As om vir die Here te vra om ons te help. Here, help ons deur hierdie proses, Here. Help my om te deel. Here, gee vir my manne op my pad wat ek kan vulnerable wees, Here. You know wat ek kan, none of us are island, my brother. Ons is hier island. We need, ek is 'n voorstander vir die manne. As jy nie met iemand kan praat wat in jou nou circle is, vra vir die Here om iemand op jou pad te stuur wat jy min kan praat. Can I tell you, net die feit dat jy praat, slaat jy die vyand klaar uit. Want solank die ding nog alleen by jou is, kan jy alter hy vir jou. Maar sodra jy jou mond begin oopmaak, kan hy nie 'n dokke teen jou trek nie. Hy kan nie by jou sê. Sy maar sy wil jou warm hou. Daar nie. Maar hier is jou dokke. As jy hom die brother. I have counsel in the multitude, my brother. Daar's manne wat saam met my stry vir die ding. Ek hy alleen nie. Daar's 'n broer daar buite kan met die naam van Marcel wat hy ken my saak. Sy kan met my dokke net, maar hy ken my saak. Hy ken my saak. Manne, we need men that is willing to be vulnerable and open. En wat sê vulnerable and open, ek wil vir die mense by die gas bedoel dit is weak. It doesn't mean you are weak. It actually means that you are willing to say, I'm not able to do this thing alone. I need Jesus and I need my fellow brothers. And I believe I love my life out of that place. To say ek het manne nodig. I have men, ek het mense nodig in my lewe. As much, yes, my wife is there. I love her too, but sy is, ek sê altyd na die Heilige Gees, sy die ander gees. It's like, so at the end of the day, I believe that God has called us in plurality of men, so that we can be extension of help to one another. Kom ons help mekaar. Dis hoekom toe Kain vir Abel doodmaak, as hy dat God nie geweet het waar Kain is of waar Abel is. God kom die eerste keer na hom toe en vra, waar is jou broer? Sy antwoord aan God is, I'm not my brother's keeper. Can I tell you, because hy het iets leed aan gedoen, we are not here to kill each other. We are here to tell, irrespective, die wereld het gesê, gaan 'n tik op bly, my brother. You know, maar daar was 'n man, hy is vandag oorlede Percy, wat tyd gevat het, my broer, uit my kasse uit, om na my toe te ry, na hierdie drug addict toe te ry, en te sê, dat Jesus het 'n plan met jou lewe. God has a plan with your life. Hy het nie baie gepraat nie. He just took the moment en sê, dat daar's iets in jou lewe, jongman. En hy het sy storie gedeel, en ek kon relate met die storie. 17 jaar later, dis die vrug vanaand, van 'n man wat tyd gevat het, om sy lewe te deel, en extending te wees, van God se genade, my vriend. God kom nie af uit die hemel uit, en hy wees extension. He uses men and people, so that he can show his grace and love, through us, my brother. Let's be that for each other. Kom ons wees daai vir mekaar. So daai is my woord. Zayer, wat sê jy nou, joh? Nee bro, ek is stom geslaan. Die man het vir my op. Sy het nie gevat vanaand. En is, kyk jy, dis beautiful man. Dis exactly wat ek gesoek het vanaand. Dat is niks minder as wat ek wou gehad het, you know. Net die feit dat ons by mekaar kan wees, dat ons kan praat, you know. Van, ek bedoel, aan die ander kant van hierdie video gaan die mense se lewens verander. Yes, verseker. Ek bedoel, ek sê altyd vir my vrou, kyk, ek sê vir my vrou, as my storie of wat ek sê, of wat ek doen, een persoon se lewe kan change, you know? Dan het ek gedoen wat ek wil gedoen het. So obviously, enige iets na 1 multiply, exactly. Is great, you know? En ek bedoel, ons elkeen kom met different backgrounds, you know? Ek bedoel, julle kom uit 'n background, uit 'n life wat ek nie regtig ken nie, you know. As die man praat van drugs en gangsterism, jy ken daai tipe life, you know. Ek ken nie daai lewe nie, you know. Daai lewe is foreign vir my, maar ek was al exposed aan dit, you know. But ek ken dit en daai is goed wat oor gepraat moet word. Van as light is wat vasgevang is,
nie ver van ons in Stellenbosch, you know, in die dal in Kloetiesville, wat vastgevangen is in gangsterisme in die Kaap, you know, in die vlaktes. Ik bedoel, waar Menenberg, Lavender Hill, Mitchellsplein, you know, die ouens is vastgevangen omdat hulle dink daai is die lewe. Ja. You know, hulle dink om in 'n bende te wees is van hy is waar hulle liefde kry, Ja, you know. ja. Maar hulle het nie, omdat hulle het die broers nie, hulle ken miskien nie God nie, hulle het nie daar was hier 'n pa in die huis, you know. So daar is waarna toe hulle hardloop is drugs en die leaders van die gangs, hulle gee vir hulle geld en hulle gee vir hulle dit en daai, alles wat hulle nodig het en daai word die kooit aan liefde. Exactly. So ek dink dis vital dat julle share, you know, van julle journeys en stukkies van julle life, you know. En ek bedoel, soos jou Marshall, ek weet 'n bietjie van jou background, maar nie te veel om te kan at least, you know. So as jy vir ons ook net 'n stukkie uit jou boek uit 'n bladsy uit jou boek. Ja. Kyk, ek is 'n ouma's kind, right? Ek het by my ouma groot geword en jy mense van en dis my question wat ek vir julle wou gevra het, maar ek gaan dit sommer saam combine. Die mense van jy sien jou pa, hy en jy praat ook van Setty Town. Jy sien jou pa hoe hy nie die brood wanneer as jou ma is. Hy's 'n onderwyser. Die rol was geswap geweest. Yes. Ja. En ek kom met die ere uit van waar my oupa mos nou obvious die broodwinner was. Right? My ouma was ook 'n besigheidsvrou. Hulle het gesmokkel. Right? Ek het nooit daai gesien wat jy gesien het van jou pa om te accept waar hy is. Right? Ek kan nie sê ek kan dit uit my pa gebruik as 'n reference point want ek het nie by hulle groot geword nie. So ek weet nie wat het in hulle huis gebeur nie. So dit het vir my kom laat besef dat okay, dis maar hoe die lewe moet wees. Ek moet soos my oupa wees, taaf. Sê toe die town ook Vrydags kom hy van die gebou weer af, bring hy vir ons 'n sakkie lekkers en vir die skoolwiekse lekker goed. So hy sê die town en bad. Hy het ook die toon geset van waar hy uitgewys hy's daai ou van hy het saam met Mandela Pandit. En hy was 28 jaar dink ek in die tronk, 28 of roundabout there. En ek was te jonk om te verstaan hoe 'n man wat uit die tronk kom aan te pas. Wat hy het my nooit gelaat voel dat ek moet hy lewe vat nie. Hy het altyd iets uit my, soos jy gesê het van wat Jesus uit jou uitbring. Hy het altyd iets uit my uitgebring, something different. Sure. Sy IQ wat hy met my gepraat het was completely different as hy met ander mense gepraat het. Wanneer hy goed skryf, hy het my speeches geskryf vir prefect, hy het my speeches geskryf vir klas orals. But when he speaks to other people, hy kom daai nie uit nie. En dit resonate nou by my en vra ek nou maar, hoe het die besigheid dan gewerk? Dat hy nooit vir my so gehanteer het om te sê dat jy, kyk jy, almal in die huis gaan gangsters word, soos hy kan ek maar vir jou daar kry. Maar hy never did it. En dis hoekom ek vandag hier sit, want almal met wie ek groot geword het, is dood vandag. En I'm the only one, as die kinders wat in 'n huis groot geword het, wat nog vandag hier kan sit. En dis kwessies wat ek my al jare vra. Why me? Why me? En om jou vraag te beantwoord van die ouers, is dat ek was uitgekies om daar te bly. Want ek moet nie by my pa groot geword het nie. Ek moet daai lewe gekry het van 'n bietjie van die gangster agtergrond. Ek moet dit gekry het. En ek moet nie 'n lewe gekry het van nou street smart, but in a godly way. That's good. En dis waar ek kan praat met enige een. Ek sê dit nou die dag op by die skool, ek hoef nie geïntimideerd te wees as jy 'n 28 bendes of jy's 'n generaal, want ek het met hy dik nekke groot geword. Generale groot naam en ek wil nie hê dat men daaroor gaan nie. Maar ek gee maar net die agtergrond vir jou, verstaan jy nou? Maar ek kom ook uit 'n agtergrond uit van my oupa die skool klaar gemaak het. But he spoke like a professor. It's good. And he treated me like a student that is doing his masters. Sure. Verstaan jy nou so? Ek het nooit verstaan why he speak, because my ander neefs as hy my hier nie, why didn't he speak to them like that? Maybe het hy,
maar ek het nooit geërvaar. Nie. Verstaan jy nou? So, daai is 'n bietjie van my agtergrond dan ons kan nog ek kan so 'n boek skryf soos Reggie. Ja. Ek dink tussen julle al twee. Tussen julle al twee is daar heel wat boeke. Kyk jy maar voor ons afsluit. Dis iets wat ek nog heeltyd het pla my. Ons praat heeltyd ons moet Jesus, guys, you need to choose Jesus. Wie is Jesus? Want hier's 'n man wat nog nooit van Jesus gehoor het nie. Wie is Jesus? Because Dan gaan sê. ouens, ek en sy het 'n conversation gehad. We hype them up. Ja. We hype people up, yes, they know something. Ja. Ons kan nie iemand ophype wat nog nooit van Jesus gehoor het nie. Sure. Of van Jesus weet nie. So wie is Jesus? Kyk jy voor Okay. Lorenzo. Dis is obviously die seun van God. Ja. Lorenzo gaat voor op. Ik wil niet aantatsen aan wat Marcel gezegd heeft van zijn opa. Je opa, hè? Ja. En hoe mijn ma, mijn pa met mij ook wel voor mij groot gemaakt heeft, man. Zo'n stukje van het. En ook om met enige iemand te kan praten. Ja, dat is powerful. Hij was iets wat ik van mijn pa, in mijn pa zijn boek, in mijn ma zijn boek heb gevat. Ik kon nooit verstaan. Mijn ma zijn naam was Petty Petronella. Ja. Hoe kom je mensen zo lief als voor mijn ma? Sure. Hulle was, mijn broer, als ik wil zeggen, mensen wat lief is voor iemand, ik heb al veregelijk geraakt met ma toen ik nog jonger was. Ja. Kom nou niet, man. Ja, maar allemaal praten. Diezelfde extent met mijn pa, man. Mijn pa is een oud-onderwijzer. Meneer Essie. Hallo, het woester. Ja, wat, hulle zal voor me altijd stoppen. Yes. Ik had nou die dag met de oude van Woester. Hij zei, joh, toen ik mijn ma zei, ik samen met jou vandaag. Toen zei ze, nee, jouw pa heeft van mijn ma school. Ik zei, joh, weet je hoe powerful is hij, man, you know? En daar werd geregeerd van je opa, wat jou in a certain way, you know, geteach het. En dus mijn pa was een onderwijzer geweest, maar ik geloof stellig, mijn pa moest ook maar een professor geweest zijn, man. Die level wat hij op research gedaan het, Ja. knowledge wat hij gaat doen. In basis wat hij in Oostenrijk stel het, man. Ja. Niet net ik praat van, hij heeft de oorvloed gehad van mijn vrienden ook. Ja. Mensen wat Sure. maar wat bij de huis gekomen. Ja. So ik wil maar net aangetouchen dan met jou, met hij van om te leren om met allemaal vrienden te kan wees, om met allemaal te kan praten, you know, van die ik wil zeggen schoonmaker tot die directors, you know, ik kan met allemaal omgaan, you know. Als je denkt van, nee, je kan niet met hem praten, je kan met die vrienden wees, you know. So die type dingen. Maar ja, ik wil net een question, Lorenzo, ik zal touchen op het, maar wie is Jezus? Ja, van die mensen of wie? Lorenzo? Of die mans, zoals praat ons nog vandaan met die mans. mans. Ja. Jo. Ik kijk nog wat zij praten. Ik wil eigenlijk beginnen met hem te zeggen. If you listen to, the Bible says that a true testimony save lives. Yes. En ik denk wat ik vandaan gehoord heb bij al bij van jullie, mijzelf, is dat is die dingen wat ons gehoord hebben. Dat is dingen wat ons eerstens ervaren. En it's not about us. Ik wil eerst zeggen, whenever we speak about Jesus, is not to take the shine en om die eer voor ons te vatten. Jesus zijn main doel was altijd to show us love. Jesus was daar om voor ons. Ik denk aan ons eigen leven kan ons getuigen. Als ik luister wat hij zei van jouw pa, van jouw ma, en ma zal praten van zijn opa. Zo kan ik ook praten, ik is ook een opa kind. You know, kan ik praten van mijn opa. You know, the level what I've learned by him was how it is to serve. Hoe om te dienen, man. It's like that, you know, the Bible says that the Son of Man didn't come to be served, but he came to serve. You know, and when we look at die vraag wat hij vraagt, wie is Jesus? You know, when you don't have to, Jesus is je vaag gedachte niet. There's Jesus within of all of us, my brother. Dank je. Jesus is within ons, dat is karaktereigenschappen. The Bible says he blew the ruach, the breath of God. He blew that within us. Yes. So Jesus is within ons, my brother. And when we speak about Jesus, sometimes people see the concept of Jesus, hierdie gees wat net ergens ver is. No. Jesus is tangible. He's with us every moment, every second of our lives. He is with us. Hoe het Marcel, JR, hoe het ons het gemaakt? It's because of Jesus. Jesus is die een wat daar gereed staan ten alle tye
om vir ons te verlos, my vriend. Om ons vry te maak. Om vir ons te laat verstaan that we are never alone. Hulle sê ons Liverpool sê you never walk alone. Ja. Jesus sê I will never leave you nor forsake you. You know, sy hoef eens te loop nie. Ek sal vir jou dra die kere wat jy nie kan loop nie. Dan is ek daar vir jou, my vriend. En ek wil vir iemand vandag gebuit, ek wil 'n man bemoedig, ek wil 'n jong man bemoedig vandag om te sê that you are not alone. Jy is nie alleen nie, my vriend. Ek wil sê ek het vir 8 jaar van my lewe ek alleen gevoel. Ek het gevoel ek gaan dit nie maak nie. Ek het gevoel dat hierdie lewe die tronkdeure staan waarwyd oop vir my. Ek het gevoel dat die graf is waarwyd oop vir my. But you know what? Toe Jesus na my kyk, toe almal my afskryf, toe almal vir Marcel afskryf, toe almal vir Jair afskryf, toe hulle sê dit gaan nie gebeur nie. You know, toe almal ons afskryf, toe was dit Jesus wat sê ek staan gereed en ek skryf jou op. Jy was nog nooit af in elke geval. Jy was altyd met ons. En ek wil vir iemand vandag bemoedig en sê dat jy is nooit te ver dat Jesus jou in die hande kan kry. Dankie. Jy is nooit te sleg dat Jesus jou kan terugbring. Ek kan jou sê as die Here dit vir ons kan gedoen het vanaand. Ek wil vir 'n papa, ek wil eintlik vir 'n man bemoedig vanaand om te sê dinge lyk miskien vanaand in jou familie of jy dit nie gaan maak nie. Ek wil vir jou sê Jesus staan gereed om vir jou te sê hy is daar vir jou, man. Hy is met jou. Hy sal jou altyd daar vir jou wees en hy sal jou nooit verlaat en hy sal jou nooit begewe nie. En mag die Here werklik ware realiteit aan almal van ons wees. Mag die Here ons wys wat hy vir ons kan doen. Mag dit die beginpunt wees vir iemand daar buitekant om te weet dat kom ons gaan daar by die seerplek. Jesus gaan nie vir jou alleen daartoe laat gaan nie. Hy gaan saam met jou soontoe. He will go with you to that dark place en glo vir my, hy gaan saam met jou kom by die plek van lig. En wanneer hy donker plek toe is en is geheel en is gedeel men, glo vir my, the people that saw you broken will be the same people that will witness what God does in your life. En hoe jy by mekaar sit. Because God is die een wat ons net by mekaar kan hou. En my antwoord aan iemand daar buitekant is, jy hoef nie Jesus ver te soek nie. Jesus is altyd met ons. Hy is altyd deel van ons. En mag die Here ons help om hierdie manne te wees wat sal sê, ons gaan nie saam die stroom nie, maar ons is bereid om teen die stroom te gaan, sodat ons die stroom kan wys dat Jesus is die een wat die tempo en die balance van die water bepaal en nie die wat daarin swem nie. Mag die Here ons help. Prachtig. Kijk, Marcel, ik denk... Op mijn noot. Denk ik, ons sluit af. Ja, ik denk so. We don't have to add anything. Dat is meer als genoeg. Ik weet ons moet afsluiten, maar... Jij dank, soos jy sê, Jesus is distant. Jesus in you. Come on. Jy hoef nie ver te soek nie. Staan in die mirror, as jy nou môreoggend, of wanneer jy na hierdie video kyk in die mirror. Soos ons gepraat het van die kat wat die leeu sien. Kyk in die mirror, ga jy sien, jy is die king. That's good. And that is where you start realizing who's Jesus. That's good. En daai kan jy elke dag saam met jou vat, met daai visie wat jy gesien het. En build aan dit. Boys, ik het, sorry man. Nee, gooi het, ja. Ik wil woord breek, voor die wat die vorige episode met Marcel wil zien het die man. Mijn naam is John Ronald. So ik het vir hom gesê, my ouers kon nie kinders gekry het. Hulle kon nie kinders gekry het, maar hier is ek nou vandag. En ek vertel die story. So die boodskap is eintlik vir mense wat sukkel om kinders te kry. You know, weet as baie mense buite wat sukkel om kinders te kry en dis God se krag, dis Jesus Christus se krag gewees. My naam beteken gracious gift of God. Sure. So my ouers het seker 6 jaar gevat en net bidden gebly, you know. Bidden gebly en die kanse was baie skraal gewees. Die dokters het net gesê dis amper onmoontlik dat hulle gaan kinders kry. En toe was dit so my ma, my pa, soos hy sê die man en die vrou kry gewoonlik, jy weet, dit is maar 'n bietjie radikaal. Ja. En ek weet nie wat die sê my vrou, my ma vir my pa nie. En sy sê uit die huis uit, sy storm uit die huis uit. En hy sê in hy oomblik toe sê God vir hom, jou vrou is swanger. Toe was hy die oomblik. My God. As hy langer na toe vind hulle uit my ma. My God. As ek gebore, John Ronald, en my naam
betekent gracious gift of God. Sure. En een jaar later is mijn zusje geboren. Yo, bro, na die Here, bly die Here. Dat is die ding, dat is Jesus, dat is wat hij doet. En hier is ik vandaag en ik kan jullie die story vertellen. En funny enough, jaren later, kom ik bij Perelgem, ik kreeg biers om kosthuis te gaan. En ik was bij die kosthuis en ons allemaal kregen een nickname. Nou ik zei nou die leiding, maar die matriculant wat die nickname van mij gegeven. Die benul van mijn background. Ja. Andere mannen krijgen namen, Stok, Amstel, Ja. Rij, wat is mijn naam? Yo. Genade. No way, Jayar. Genade, mijn broer. Ernstig? Gedrukt en getikt. Yo. Gedrukt en getikt. Genade. Nou ga ik terug huis toe. Ik zeg met pa, ik vat hier nog bij een nood van het. Ik vat het maar normal, you know. Ja? Ja. Maar net nog een naam. Hey man, hij is stom geslaan. Ik zeg, nou, ik zie het. Je weet mos wat betekent dit, man. Je weet mos wat gebeurt in die tijd, man, you know. Wat als je komt kinders gekregen, daar is jouw nickname Genade. Yes! Yo, dat is die Here, bro. Ja, Kijk eens op mij. so hij is niet Jesus, mijn broer. Dat is al wat het is. Dat zie ik kan niet, wie kan het beter geschreven, you know. En ik moet testify van zijn glorie. Definitely. Van zijn, you know, about his greatness and about his glory. Definitely, my brother. You know, Definitely. for what he's done for us on the cross. Exactly. Hij gekomen als mens. Hij moest gewoon wijzen voor die mensen, luister. Ik kom sterven voor jullie zondes. Exactly. Yes. You know, ik is hier, Definitely. ik is mens, ik is hier, ik is een carpenter. Exactly. You know, Exactly. opa was nog wel een carpenter. En, ik is hier om voor jullie te wijzen, luister. Ik is hier om te sterven voor jullie zondes. Sure. Op die kruis, hij kruis gedragen, you know. Hij was gemarteld geweest. Yes. You know. En ik bedoel, als ik denk aan Jezus op die kruis, het maakt me emotional. Dat doen, mijn vriend. Die feit dat hij voor ons zondes komt, hij hoeft niet. Ja. Hij hoeft niet dat te doen. Ja. Maar hij gekomen, you know, in vlees, Sure. om voor ons te sterven. Sure. Nee. Guys, en dan... Nee, als jy nou nog twyfel oor wie Jesus is, as jy vanaand, jy gaan twee mindsets hê oor hierdie video wat jy gaan kyk, of as ek praat nou van vanaand, of whenever jy het gaan kyk. Jy gaan dit either sien as compete, maar wanneer jy dit sien as complete, dan het jy reeds Jesus, dan vind jy vir Jesus in jou. En dis hoe ons afsien. That's it. Yo. Jayar. Kijk, laat me Ouwens. Goed daar. Let's show what's what. Let's show what's. Kijk.